Yes. Okay, shush. Nummer 2. Gaan nou aan. Hulle sê cos 35 grade is gelijk aan k en dan sê hulle skryf in terme van k. Die eerste ene, 2a was gewees cos 215. So jy gaan hom verander na cos 180 grade plus 35 grade. Daar is in die derde kwadrant, so dis negatief cos 35 en daarom is jou antwoord negatief k. Het julle hom so? B is sin 55 grade, so jy gaan sê sin 90 grade minus 35 grade. Dis in die eerste kwadrant, hy is positief, hy word cos 35 grade en dan is jou antwoord k. Right, C. Cos negatief 35. Die cos van een negatief is die positieve cos van die hoek. En daarom is jou antwoord net k. D. Sin 665. Right, so as jy 360 aftrek, dan kry jy die sin van 305. Stem jy dit saam? Right, dan kan jy, kom skryf ek nou eerder. Dan kan jy nou gaan kyk, jy kan gaan skryf 360 minus, maar dan gaan jou verwysing soekie 55 wees. En ek soek om nie 55 nie, ek soek om 55. Ja, mevrou? Ek bring nou. Ok, so dit is sin 270 plus 35. Dit sit my in die derde kwadrant, waar sin negatief is. Hy word cos 35 grade en dit is gelijk aan negatief k. Verstaan allemaal om? Ok. Did someone not do it? No. Everyone did? Yes. Just let the secretary take it out, ok? Eerlijkheid. Ek sal nou kom stempel, ok. Right, E is sin 325 grade en dan sê jy nou gesien het, ok, maak jy sok wat sy plan ons maak nie, ons plan werk nie uit nie. Nee, as jy gaan sê sin 360 grade, dan word dit minus 35, wat vir jou minus sin 35 gee. Of jy kom ons nou gesê het, jy besluit jy vat die koefunksie, dan is dit sin 270 grade plus 55 grade, dan word hy cos negatief, ja, positief, cos negatief cos, dankie toch, 55 grade. So dit maak jy so, wat se kant jy toe gaan nie, hy werk nie uit nie. En dan weet jy, nou moet jy na die diagram toe gaan. So, jy gaan kyk wat hulle vir jou gegee het, hulle het vir jou gegee, cos 35 grade, is gelijk aan k, so sê ek vir jou, dan skryf jy hom as 'n verhouding, want dit is wat 'n trig verhouding is, 'n teller op 'n noemer.
35 graden is definitief in die eerste kwadrant, daar is jou 90 graden hoek, daar is jou 35 graden. En toe het ek vir julle gesê, skryf hom somme klaar in die ander een gaan dan 55 wees as gevolg van die som van die binnenhoeke van die driehoek. Cos van 35 is aangrensend op skyn. So die aangrensende sy is K, die skyn sy is 1. Dan gaan jy net Pythagoras daar so doen. Pythagoras sê die skyn sy se kwadraat is gelyk aan die reghoek sy se kwadraat plus die ander reghoek sy se kwadraat. Maar die ander reghoek sy is nou 'n regte egte onbekende. So hy soos, ek het weerig soos noem hom die y waarde, omdat hy opgaan. Soos y kwadraat en dan kry jy net vir y alleen, dan sit 1 minus k kwadraat, sit jou wortel in en daar so sy. So daai sy is 1 minus k kwadraat. En nou soek hulle of minus sin 35 of minus cos 55. Albei van hulle gaan vir jou dieselfde ding gee. Sin 35 is teenoorstaande op skuins. Cos 55 is aangrensend op skuins. So sien jy in albei gevalle is dit dieselfde. En daarom weet jy jou antwoord is negatief wortel 1 minus k kwadraat op 1, maar jy hoef nie op 1 te skryf nie. Verstaan julle almal dit? Pythagoras. En nou lees ons om of jy nou daai een kies en of jy daai een kies. Die sin van 35 is teenoorstaande op skuins. Die cos van 55 is aangrensend op op skuins. OK, reg. Gaan ons nommer 3 doen. By nommer 3 het hulle vir jou gegee dan 22 grade is gelyk aan T en dan moet jy in terme van T gaan skryf. So A gee hulle vir jou tan 202 grade, herskryf hom as tan 180 grade plus 22 grade. Dis die derde kwadrant, so is positief tan 22 grade en dit is dan 'n positiewe T. Dan 338 grade. Dan 360 minus 22 grade. Dit geef my in die vierde kwadrant is minus dan 22 grade en daarom is dit minus T. C tan negatief 22 grade, die tan van die negatief is die negatieve tan van die hoek, daarom is dit negatief T. D, tan 518 grade, jy gaan trek net 360 van hom af, ne? Dan bly daar oor tan, hoeveel is dit dan? 180, dankie. So jy gaan omskryf tan 180 grade minus 22 grade en dis in die tweede kwadrant soos minus tan 22 grade. Daarom is jou antwoord minus T. En dan kom jy by E cos 22 grade en daar kan jy nou ewe niks doen nie. OK. So ons gaan na ons diagram toe. Daai hoek is 22 grade, daai een is 90 grade. Jy kan as jy wil somme so lank daai eenetjie daar bo gaan sit, hy is dan 68 grade. Right, hulle het vir jou gegee dat tan 22 grade gelyk is aan T, skryf hom as 'n verhouding. Tan is teenoorstaande op aangrense. So jy moet nou in hierdie geval die skynsy gaan bereken. Nou Pythagoras sê, daai skynsy wat ons noem ons die radius, nê, die radius kwadraat
is gelijk aan die reghoeksyse kwadraat plus die ander reghoeksyse kwadraat. 4-1 is sommer nog makkeliker, hy is net wortel 1 plus t kwadraat. Wortel 1 plus t kwadraat. En nou, omdat hulle cos 22 soek, dis aangrensend op skuins, so dit geef jou 1 op wortel 1 plus t kwadraat. Verstaan jy nou allemaal dit? Wat is fout, Benjamin? Is jou nie onderlinks geteken in die kriwekie want is ons ontdaan of ons Nee, maar hy is 22 grade, so onthou, tan, ons sê net tan is positief in hierdie kwadrant, want hy gaan sy, kom ek wees jou gau gewees so. Want dan sit ons in die theorie, Dit is net waar hy ook positief is. So onthou, allemaal is hier positief. Want is positief, positief, positief. Hier so is net jou radius, jou radius, jou radius. Hier so is jou y nog positief, maar jou x is negatief. Jou y is hier so negatief ook. Hier so is jou x positief, maar jou y is negatief. Verstaan jy wat ek bedoel met y en x negatief en positief? Het gaan oor die asse. Oké, okay, so nie, omdat hierdie hoek 22 grade is, het dit klaar vir jou gesê, tussen die eerste kwadraat. 22 grade is tussen 0 en 90 grade. Oké. Okay. Die enigste rede hoekom ons sê die derde kwadraat is tanse kwadraat, is as jy byvoorbeeld 'n hoek gehad het wat 210 grade is, nee, dan weet ons daai 210 is dieselfde as die 30 grade in hierdie kwadraat. Nou tan is teenoorstaande op aangrensend, en een minus gedeeld door een minus is een plus, waar in al die twee die ander, as jy tan verhouding gaan kry, teenoorstaande op aangrensend is negatief, plus deel minus, teenoorstaande op aangrensend is minus deel plus, hy gaan weer vir jou negatief gee, so sê net, allemaal is in die eerste kwadrant, maar in die derde kwadrant is tan ook positief, omdat een minus deel minus een plus gaan wees, kwaai, Ons gaan later sommetjies doen wat jy in 'n ander kwadrant ook gaan teken. Maar vind, met hierdie ook, 22 grade is eerste kwadrant. So jy kyk na jou hoekgroot het ons. Is jylle allemaal reg met hierdie? Jylle, hulle is lief daarvoor om dit in ou, of in die vraestelle te vra, die van jylle wat ook al gekyk het na ou vraestelle, en ek sê jy somme nou ook, ek is lief daarvoor om dit te vra, want jy toets alles met een vraag. Jy toets jou verwysings, jy toets jou negatiefes, jy toets jou kobinnehoeke, en jy toets daai Pythagoras met die onbekendes, alles in een vraag. Ok, right. Nou kan jy gaan gaf my opskrif skryf. Onthou jylle in graad 10 het jylle bekende hoeke gehad by jou triegfunksie. So hoe dit gewerk het is, daar is sekere verhoudings, trigonometriese verhoudings wat vir ons so'n mooi rationale getal gee. Soos die sin van 30, die kos van 30, die sin en kos van 60, van 0, van 90, al hulle kritiese punte, daai kritieke punte op die grafieke, dit is gewoonlik hulle, nê? Hulle geef ons mooi antwoorde. Nou, jy kan dit op verskillende maniere geleer het, ek weet nie hoe het jy dit geleer nie. Party onderwysers leer dit vir julle met so'n sirkel diagram story, weet jy of julle hom al gesien het nie. Party leer hom met die gewone driehoekies, wat jy teken, dis hoe ek hom ook geleer het, jou gewone driehoekies. En, ek weet nie van nog een manier is nie. Ek weet van dit ook. Ok, maar, Die hele ding is, dit het so makkelijk geraak omdat jy jou sakrekenaar het, dat jy eindelijk nie eers die bekende driehoekies moet weet nie, of hoef te ken nie. Jy moet net weet, watter hoeke is speciale hoeke. Kyk, so die hoeke is 0 grade, 45 grade, 30 en 60 grade, en 90 grade.
Nou, jy kan nog steeds, dit kan even 180 wees of 270 wees, want dit is daai, omdat jy hoe die grafiek homself herhaal en herhaal en herhaal. Ok, maar net om het te recap en dat jy weet waar het vandaan kom, gaan ek vir jou die speciale driehoeke teken. Kijk, die eerste twee is baie makkelijk om te verstaan en te sien. Het is 30 grade en 60 grade en som dan 90 geer het vir 180. Die ene is 45 en 45 en som die 90 grade geer het vir 0. Ach, geer vir 180. Nou die laaste een wil ek net gaan vir jou wys. Dit is partykeer een bietjie moeilik om te verstaan. Sien maar jy kyk nou hier na hierdie twee penne. Jy hoef nie die boonste deel te sien, maar die hoek is daar. Nou, een driehoek kan ons al kleiner en kleiner word, dan word hierdie sykie hieronder al korter en korter. Nee. Nou dit beteken hoe verder hierdie twee lyne uit mekaar uit is, hoe groter is hierdie hoekie bo. Is nie, hy is groot ook nou. Maar as ek hulle nader aan mekaar bring, dan word die hoekie daar bo al kleiner en kleiner en kleiner en kleiner. En hierdie onderste twee hoeke word al groter en groter, want die som van hierdie driehoek moet nog steeds altyd 180 grade wees. Nou, as ek hierdie twee lyne boop mekaar sê, nee, dit is moeilik om te imagine, want jy kan nou nie meer een driehoek sien nie, jy sien nou eindelijk net een lyn. Maar as ek die twee arms tot teen aan mekaar gebring het, dan maak hy twee hoeke van 90 grade aan die onderkant, stem jy so my, want hy is nou toe, is die oop. Draai toe is, dit een 90 grade aan die kant en een 90 grade aan die kant. Nou 90 plus 90 is klaar 180, so hoeveel is hy boonste hoek? 0. En jy, dit maak ons sin, want hy is teen mekaar. Okay. So hoe ver is hierdie punt die onder, dan van die punt daar onder, as jy hom teen mekaar sê? Wat is die lengte van die lyn, as hulle op mekaar is? Ook 0. Die afstand is 0. Okay. So dit is maar net dat jy hierin verstaan, want hierdie sy, of die hoek is dan nou 0 grade, so daar bestaan een hoek wat 0 is, hierdie sy is 1, hierdie sy is 1, en hierdie sykie, net om om te teken, het lyk of hy oop is, maar dit is net dat jy sien, maar die sy is dan ook 0 eenhede van mekaar. By die 45 is dit 1, 1 en wortel 2, Hierdie een is 1, 2, wortel 3. Ok, so hoe dit werk het, voor julle sulke oulike sakrekenaars gehad het, is een mens sien jy het een hoek van sin 30 grade, en dan gaan teken jy speciale driehoeke, en jy lees om af, sin van 30, is teenoorstaande op skuins, so jy skryf hom net deur as half, so jy doen dit nog steeds actually sonder een sakrekenaar, nee? Of jy kan die kos van 45 gaan bereken. Kos is aangrensend op skuins, aangrensend op skuins, so dit is 1 op wortel 2, nou sal een van julle gou vir my julle sakrekenaar vat, dan tik julle gou vir my daar, wat is die kos van 45 grade. Nou gaan jy sien, jy kry bietjie 'n ander antwoord. Wortel 2 op 2. Is daar iemand wat kan onthou, wat vir my kan sê, hoekom sal jou sakrekenaar die antwoord gee as wortel 2 op 2? Kan jy hom nie maal met 1 en dan met wortel 2 op wortel 2? Kan jy onthou wat noem mens daai goed wat ons gedoen het? Rationalisering van die noemer. Onthou julle, ons het mos geleer, ons kan nie wortel in die noemer hê nie.
right? Soos bal, maal bo en onder met wortel 2, dan word daai ondersteen 2 en bo word wortel 2. Maar jy hoef dit nie te doen nie, want ons gaan verneek. As jy 45 grade sien, dan gaan jy weet, dit is een speciale driehoek. En dan gaan jy hem net op die sakrekenaar sit. So dit is fijn as jy hem dan gaan insit as wortel 2 op 2. Sonder om daai stapie te wys. Ok, maar ek wil net hê jy moet sien waar dit vandaan kom. Ok, kom ons draai nog eenetjie. Tan 45 grade. So tan is teenoorstaande op aangrensend, so dis 1 op 1 en dis dan net 1. Kos 30 grade. Kos 30 grade is aangrensend op skuins. So hy geef jou wortel 3 op 2. Tan 30 grade. Kyk gou vir my of jy hom kan aflees. Jy hem ook gekry as 1 op wortel 3. Wat sal hy hom op die sakrekenaar gegee? Wortel 3 op 3. Nee? Want hy sal klaar bo en onder gemaal het met wortel 3 op wortel 3. So jou noemer sal 3 word, jou teller sal net wortel 3 wees. Maar jy hoef dit nie te doen nie. Sê jy nie, jy weet waar het vandaan kom. Nou kom ons kyk gou 'n bietjie hierdie ene wat nou 0 en 90 grade het. Kyk gou. Dink gou vir my net vinnig aan sin se 90 grade, die sin van 90 grade, dink gou op die skets, kan jy onthou lyk sin se grafiek, hy begin ons by 0, dan gaan hy op, so wat is sy waarde by 90? Maar wat is die waarde daarbo? 1, nee? Wat is kos se waarde by 90 grade? 0, wat is tan se waarde by 90 grade? Ongedefinieer, nee? Dis mos 'n asymptoot. Daai. So ons verwag om as ons sin aflees 1 te kry, kos aflees 0 te kry en tan aflees ongedefinieer te kry. Right, so hier is jou 90 grade. Sin is teenoorstaande op skuins. So die sin van 90 grade is teenoorstaande op skuins, so dit gee vir jou antwoord van 1. Die kos van 90 grade is aangrensend op skuins. So dis 0 op 1. Wat is 0 gedeeld deur 1? 0. En die tan van 90 grade, dan sê jy sê, daar is 90 grade, teenoorstaande op aangrensend. Dis 1 gedeeld deur 0. Wat is 1 gedeeld deur 0? Sien julle kom met alles by mekaar. Als werk op die selfde manier. Dit is nie een ander antwoord as jy hom op een ander manier doen. Right, nou wat ek vir jou sê is, jy gaan dit nie met die speciale driehoekies hoef te doen nie. Jy moet net weet, as jy sien, sin, kos of tan van 0, 30, 45, 60, 90 kry. Dan gaan jy met die sakrekenaar tik, ok? So, ons doen dit soos volg. Kos kwadraat 150.
Ok, hierdie is in wat se kwadraan? Tweede. Wat is kos in die tweede? Negatief, maar sien jy daar is 'n kwadraat? Die kwadraat maak die teken van die kwadrant, positief. So dis nog steeds 'n positiewe kos, kwadraat, 30 grade. En nou is hy mos in sy eenvoudigste vorm, nê? Nee. Ok? Nou moet jy weet, 30 is 'n spesiale hoek. Nou vat jy jou sakrekenaar. Of jy gaan teken daai driehoekies soos wat ons dit gedoen het, ons het sulke cool sakrekenaars gehad het, nie? Maar nou gaan jy verneek op jou sakrekenaar en jy tik op jou sakrekenaar die kos van 30. Maar jy gaan tik nie nou in kos kwadraat 30 nie, want totdat jy se pouse om dit sonder 'n sakrekenaar te doen. So ek mag nie agterkom jy verneek met 'n sakrekenaar. So die kos van 30 is wortel 3 op 2 en dit moet dan gekwadreer word. So wat is hierdie ding se antwoord dan nou? Wortel 3 se kwadraat is 3, 2 se kwadraat is 4. En daar is jy klaar. Verstaan julle dit? Dit is eintlik niks niets nie. Dit is presies dieselfde wat ons nou gedoen het. Behalwe jou verwysingshoekie gaan nou 'n spesiale hoek wees. En dan gaan jy hom kan uitwerk. Kom ons doen nog eenetjie. Voorbeeld 2. Right, daar staan tan minus 300. So, julle asseblief, hou net aan kop hou. Hou net by die reëls. Doen nie goed in die regte volgorde. Ons het gesê die tan van 'n negatief is die negatiewe tan. 300 kan ek nie net so skryf nie, ek gaan omskryf as 360 grade minus 60. Is almal by met wat ek tot nou gedoen het? Ek het niks niets gedoen nie, nê? Die sin van 600, hy is nou te groot, nê? So ek minus net 360 en bly daar oor 240. Gaan sommer net die bo aanskryf. En dan gaan ek sommer klaar 240 gaan herskryf, nê? Wat sou hy wees 180 plus 60 grade, nê? Sien julle hoekom ek sê jy moenie koefunksies kies tensy dit nie nodig is nie, want dan sou daar nog iets gewees het wat jy nou moes onthou en verander. OK, 360 minus wat se kwadrant is dit? Vierde, wat is dan in die vierde? Negatief, maar nou is daar twee negatiewe, nê? So dan word hy positief tan 60 grade. Mal met wat is sin in die derde kwadrant? Negatief sin 60 grade. Nog niks niets gedoen nie, nê? Hier kom vandag se werk. Nou sien ek o 60 se spesiale hoekie. Ek vat my sakrekenaar, ek tik in wat is sin ag tan 60. Dis wortel 3. En dan gaan kyk ek wat is sin 60 grade en dan sê jy dis maal minus wortel 3 op 2. So dan sit ek sommer daai enetjie op 1. 'n Plus maal 'n minus is 'n minus, wortel 3 maal wortel 3 is 3, 1 maal 2 is 2. En hoe sou antwoord? So al wat jy verneek met die sakrekenaar is net wat tan 60 se word. Dis waar ons sou gaan kyk het hier 60 grade tan is teenoor staan op aan grense. Net dit doen jy op die sakrekenaar. Maar jy mag met die driehoek ook werk. Daai negatief tan 60. Daar. Want die vierde kwadrant is dan ook negatief, so dis negatief negatief van word uit plus. Daai negatief is as gevolg van die negatiewe hoek. Die tweede negatief is van die vierde kwadrant. Okay.
Right, gaan jullie gauw die derde voorbeeld zelf proberen. Dat is ook een klein sommetje en dan gaan ek die vierde enekie sommetje doen uit, dan weet jy die anderste in. Nee, wacht, ek gaan hierdie enekie sommetje doen. Dan kan jullie die laatste enekie zelf proberen. Want die is zo'n trick wat jy nou nog nie gesien het nie. Oké, okay, nou wat hulle ook doen in hierdie is nou gaan jy by die teller, gaan jy nou obviously eers van die negatief ontslaan raak. So die kos van die negatief is positieve kos. En dan 200 gaan ek skryf. Nou draai jy, nou sien jy, o, jy is die mal 180 plus 20 is 200. En of wat ek 270, ek gaan my ander hoekie 70 weer. Kan jy sien, ek krij nie speciaal ook nie. Okay, maar daar is nou niks wat jy daar aan kan doen. Right? Jy mag hom nie reg lieg nie. Sê, gaan sê, dan kies jy nou maar 1, 180 plus 20 grade. En nou gebeur het onder precies die selfde. 290 gaan wees 360 minus 70. Maar, hy gaan ook wees 270 plus 20. Oké, okay, kom ons kies net eers 360 minus 70. Oké, okay, nou kyk gaan gaan net vir my na die twee. Kan julle sien, albei van hulle gaan uitwerk om nie een speciale hoek te wees. En so jy gaan nie sy waarde kan gee nie. Ek kan jou even wys, die kos van 20 is een irrationale getal. Daar is geen manier wat mense sonder 'n sakrekenaar sou kon doen nie. En dieselfde met die sin van 290. Wie sien dalk iets hier raak wat ons kan help dalk? Kan julle onthou wat ek gesê het van die koehoeke? Hoeke wat koehoeke is. So met ander woorde, as jy nou het sin 20. Nee? Wat is die hoekie wat die verwysingshoekie gaan inverander as jy 'n koehoek gaan gebruik? As jy sê 90 minus. As die 120 is, dan is die ander 1, 70. As die 1, 10 is die ander 1, 80. As die 1, 40 is die ander 1, 60. Die twee hoeke, altyd die verwysingshoeke, maak altyd saam 90 grade. Want onthou koefunksie gaan oor jou 90 grade, nee. So kan julle sien, dat die boonste 1 se verwysingshoek is 20, en die onderste 1 se verwysingshoek is 70. Dit beteken dat jy hulle koefunksies kon gebruik om hulle dieselfde te kry. So dit maak nie saak by wat se ene jy dit kies nie. Jy kan kies of jy dit bo wil doen of jy kan kies of jy dit onder wil doen. Ek gaan dit nou onder doen. So ek gaan nie hierdie ding uitwerk nie. Ek gaan hom net so los. Kos 180 grade plus 20 grade en dan gaan ek onder kies eerder 270 grade plus 20 grade. Okay. Dit gaan nou beteken, daar is die derde kwadrant, kos is daar negatief, dit word negatief kos 20 grade. Hier is die vierde kwadrant, dit is negatief, want sin is daar so negatief, nee. En dan, omdat dit 270 is, word hy kos 20 grade. En nou is die ding sy antwoord 1. So ek het vir julle gesê, daar gaan tye wees wat jy die koefunksie moet kies. Hierdie is dit. As jy sien, daai twee wat nie spesiale hoekies is nie, jy gaan altyd een van hulle moet verander met die koefunksie. En dan gaan hulle net cancel out. Right, doen gou vir my voorbeeld 4. Kyk of jy hom nou, hy het nou van hierdie in en van die vorige voorbeeld wat ons gedoen het. Right, voor julle hierdie begin, ek wil net gou vinnig vir jou sê, onthou as jy nou 180 het, daar is so daai hoek, kos 180.
Dan kan jy nou sê kos 180 plus 0 of min 0. Maak jy sok, hulle gaan die selle antwoord gee, ok? So dan is jou speciale hoek 0. Happy for happy. Is jylle klaar? Jy kan ons sê, kos 180 en
Jy kon dit ook doen. 90 is ook een speciaal ook. So het so van, maar dan gaan hy sin toe verander, nee? Al wat ek sê is, hoekom ek 180 minus of plus verkies. Dus want ek vergeet om, daar soveel dinge happening at once. Dan maak ek een fout om om te raak. Maar jy sou volpunte kry as jy dit doen. Jy onthou alles. Ok, kan ek om gauw doen? Het jylle klaar? Alright, so, ek het nou gesê 180 plus 0, jy het al gesê minus 0, het maak jy verskil nie, hoor. Daai 180 plus 45, kos 80 het ek geloos, want hy is klaar verwijsing soek, hy is klaar skerpoekie. Toe kyk ek na sin 170, toe sien ek raad, as ek hom gaan sê 180 minus, dan gaan hy vir my 10 grade gee. So hy is ook nie een speciale hoek nie. Maar 10 en 80 is koe funksie maaikies. So toe weet ek raad, ek gaan eerder daar so sê 90 grade plus 80. Verstaan jylle hoe jy hom net een bykie dink? Jy kyk net so bykie achter die brander van wat gaan gebeur. Nou, daar is in die tweede kwadrant, so dit is negatief, dan word hy kos 80 grade. Ach, nie negatief nie, maar positief. Verstaan allemaal wat ek tot en met daar gedoen het. Daar ene het ek net gesê, 180 minus 45. Nou, op hierdie stadium kan jy dadelijk klaar jou kos 80 gaan uitkanselier. Daai gaan jy verneek op jou sakrekenaar. Jy tik in, kos 0, dan sê jy sien is 1, nee, jy het dit gesien. So, of jy nou gesê 180 plus 0, dis derde kwadrant, hy sou negatief gewees het. As jy gesê 180 min 0, sou die tweede kwadrant gewees het, hy sou ook in anyway nog steeds negatief gewees het. Maar kyk in die personeel, kom maar. Wat die aarde? So hy is negatief 1. Dan gaat cheat jy op jy saakrekenaar met sin 45. Nou hy geef jou minus wortel 2 op 2. Oeh, daai en my nou nie dier die 2 gegaan het nie hoor. En dan aan die onderkant is het negatief 1. So jou finale antwoord is dan negatief wortel 2 op 2. Wie kom raag gekry? Mooi. Net kop hou. Doen hom stap vir stap. Ok, jy gaan vir my oefening 6 nou doen. Op bladsy 153. Jy kan nou die rest van die periode se tyd gebruik om daar te begin. Ek gaan net gaan die video stop hierso.